Solidariteit glo die Suid-Afrikaanse regering oortree die VN-konvensie wat alle forme van rassediskriminasie verbied. Die vakbond sê die regering se regstellende aksiebeleid word benader volgens die land se rassedemografie. Maar die konvensie se bepalinge maak nie hiervoor voorsiening nie. Die feit van die saak is egter dat die regering sedert 1994 oor die 60 wette deur die parlement aanvaar is wat ras as 'n relevante faktor in ag neem. Solidariteit sê voorts die wyse hoe regstellende aksie vandag toegepas word, kom neer op omgekeerde rasisme. Hulle beleid van rassekwotas kan nie gedefinieer word as regstellende aksie nie. Dit is eerder 'n vorm van neo-rasisme en dit word nêrens in die wêreld aanvaar nie. In die regering se verslag wat hy verlede jaar aan die komitee voorgelê het, erken hy daar is nog sekere forme van rassediskriminasie, maar die regering skryf dit toe aan die nalatenskap van apartheid. Die regering sê ook die wetgewing oor breedgebaseerde swart ekonomiese bemagtiging wat in 2003 geïmplementeer is, is 'n pragmatiese groeistrategie wat in werking gestel is sodat die land sy volle ekonomiese groeipotensiaal kan bereik. Gerrit Pretorius, EN Nuus, Pretoria.